Henog beteken initieerder. Henog was ook die sewende generasie weg van Adam af en sy naam beteken om inisiatief te neem in die ondersoek van 'n misterie. In die geval van Henog, die kern van die les te leer in wat aan ons bekend gemaak is uit Henog se lewe, is slegs dit, dat hy as sewende geslag weg van Adam ook wegbeweeg van die adamitiese natuur en in 'n transcenderende proses inbeweeg het om gekleed te word met wat hy in ontwaak het deur geloof om met God te wandel as 'n seun van God. Dit het God geniet en dit het God behaag. Dis wat Henog geglo het. Begin of hou jy ook aan glo dat jy 'n seun van of dogter van God is? Op God se tyd sal in jou geloof 'n verskywing plaasvind van eerste beginsel geloof rakende bekering en die voorsiening en basiese behoeftes na 'n geloof om God se wil en plan deur jou te laat gebeur vir die tyd en uur waar jy is. Van 'n saad van geloof wat ontkiem en opskiet tot 'n boom van geloof, vanuit 'n dooie Adam voorwaarts in 'n lewende Christus in.